Yspadda van Alaska is 'n ongelooflike dier wat in die ysige koue van die noorde leef. Hierdie padda het 'n spesiale superkrag. Hy kan in die winter letterlik vries, soos 'n ysblokkie. Sy hart stop, sy lyf word styf en hy lyk dood. Maar wanneer die lente kom en dit warmer raak, ontdooi hy stadig en begin weer beweeg asof niks gebeur het nie. Dis amper soos 'n towerkuns. Hierdie padda wys vir ons hoe slim en sterk diere kan wees om in moeilike plekke te oorleef. Freddie Vriespadda. In die koue woud van Alaska, waar sneeu soos donserige komberse alles bedek en die wind fluister soos 'n geheime lied, het Freddie die Alaskaanse houtpadda of vriespadda gewoon. Freddie was nie groot nie, maar sy storie, wel, dit was groot genoeg om berge te laat luister. Anders as ander paddas het Freddie 'n spesiale talent. Wanneer die sneeu begin val en die lug ritsel van ryp, kon Freddie vries. Ja, sy hele lyfie het 'n ysklont geword. Maar hy het nooit bang gevoel nie. "Ek's net in pouse," het hy altyd geglimlag. Elke herfs het hy sy potjies geklop en sy plek onder 'n hoop blare gekies. Maar hierdie jaar was anders. Die diere het gefluister van 'n ewige winter wat glo langer, kouer en donkerder sou wees. Freddie het besluit om voor te berei soos nog nooit tevore nie. Hy het sy blarenesie dikker gemaak, goedjies ingesamel vir die muise naby hom en 'n mini-konsert gehou waar hy sy vriespadda lied gesing het. 'n Vrolike deuntjie wat die hart warm maak, selfs as jou lyf yskoud is. Toe die ewige winter aanbreek, het die woud stil geword. Freddie het sy oë toegemaak en sy padda-liggaampie stadig in 'n ysige droom laat glip. Buiten hom het ander paddas na warmer plekke gegaan, maar Freddie het gebly. Maande het verbygegaan. Die son het hom selde gewys, maar diep onder daardie hoop blare het Freddie gedroom van lente, van spronge, van poele vol liedjies. Toe, op 'n oggend, toe die ys kraak en die voeltjies weer fluit, het Freddie se oë klik, klik oopgegaan. Hy het 'n diep asemteug gehaal, sy bene gestrek en gehop. Een sprong, twee spronge, vry! Al die diere het saamgedrom. "Hoe het jy dit oorleef?" vra hulle. Freddie het geglimlag. "Ek het gevries, ja, maar ek het nooit opgehou droom nie." Van toe af het die jong diere van die woud Freddie se liedjie gesing, elke winter, as herinnering dat selfs in die koudste tye 'n warm hart die lente nader bring.